Goeiemôre, ek gaan nie vanoggend mense gee kans om op te klim nie. Ek gaan sommer afskop. Prys sy heilige naam. Ek wil vroegmôre sê die Here is goed. Die Here bestaan en hy is die koning van die konings. Hoe erken ons die seun van God? Man, ons kan hom Jesus noem, ons kan hom Yeshua noem. En party mense wat mos nou slim geraak het deesdae wat lyk vir my 2000 jaar terug met 'n pel koffie gedrink het, sê tot nou hoe moet jy hom spel en hoe die spel verander. Maar okay, ek identifiseer hom as die seun van God. Hulle noem hom in Egipte Isa. Hulle noem hom in 'n ander deel Jesu. Hulle noem hom, maar hy word identifiseer as God se seun. En daarom wil ek hom vanoggend loof en prys. En steur ek my nou nie aan hierdie klomp wat nou 'n alfabet ingesluk het en nou moet hy Jahwe word nou so gespel in Jahwe. Jy moet liewerster jou vierkleur vlag as jy Jahwe wil sê, jou afgod op jou vlag neerlê en dan vir Jahwe 'n slag dien. Maar okay, net so vanoggend so 'n bietjie môre môre. Ek wil vanoggend sê ek lag uit my maag uit, want die DA is vir my amazed. Oh, amazed. Alle jare sê ek julle, 2005 profeteer ek dat die DA en ANC gaan saam wees. Van daar af is ek gevloek deur sommiges. Sleg gesê dit sal nie gebeur nie. Kan ek julle nog 'n ding sê? Ek sê vandag, hulle gaan nog saam smelt. ANC en DA. Hoor julle my? En 'n naam vorm. Hoor julle? Hulle gaan nog saam smelt. En dis miskien nie uit rekening uit dat die EFF ook 'n plekkie later sal kry daar nie. Maar stem maar vir hulle. Laat hulle julle weer verlei. Elke keer kies hulle net gou 'n ander leier as die een leier strooi aanjag en dan hardloop die blindes weer agter hulle aan. Terwyl ek vir julle ore oorgesê het, 29 Oktober 1996 het die DA leierskap hulle net onder 'n ander naam dieselfde ding, die DA, gestem vir aborsie en dit ingebring en julle glo dit, julle hang dit vas. Ek maak vanoggend 'n statement. As jy met hulle deurmekaar is en jy sê jy's 'n Christen, twyfel ek aan jou Bybelwaardes. Hoe ver is dit? Want hoe ver is jou Bybelwaardes as jy 'n party ondersteun wat man en man huwelike regverdig, vrou en vrou regverdig, die LGTB pride hou, hulle doen optogte. Hulle spot met God dat man en man kan saamslaap. In die Kaap hou hulle die optogte vir dit. Wanneer het hulle optog gehou teen aborsie? Wanneer het hulle optog gehou vir God se woord in die skole? Hoor mooi, julle moet wakker word. Maar okay, dit daar gelaat, daar sal maar 'n klomp weer wees. Ag, Steenhuisen, ons stem maar vir jou. Hulle het 'n e-mail gestuur onder hulle in die kantoor rond. Dit wys hulle karakter in die kantoor dat die boere se saak bek en klou amazed is. Funny is, sê Google. Want ek het ook nie die hoë Engelse woorde geken nie, want ek is nou nie so goed nie. Toe gaan kyk ek, toe sê Google, dis funny. So wat die stafhoof van Steenhuisen sê, sy sê dis funny. Die boere se belange, die boere wat bankrot speel is funny, die boere wat swaar kry is funny. Dis die praatjies wat Steenhuisen in die kantoor praat, want sy stafhoof sal nie sulke goed rondstuur as sy weet die minister is vir die boere nie. Maar dit daar gelaat. Kom ons laat dit. 'n Kind van God moet sy opdrag uitvoer van Genesis 1. Heers oor die aarde. Nou ek begin so stadig gaan met 'n movement, wave movement. Dis 'n magtige wave. Hy's nou nog klein. Hy gaan 'n tsunami raak as God die groen lig gee. Is nie 'n politieke party nie. Is 'n Christen drukgroep. So, ek ondersteun die Christen partye. Tans #HopeForSA en ACDP. Ek wil so graag die Vryheidsfront ondersteun het, maar julle pragtige oom Groenewald het mos gesê hy was die eerste een wat vir die gays regte gegee het. So ek kan hom nog nie ondersteun nie. Maar okay, dit daar gelaat. Vanoggend wil ek eintlik net die Here loof en prys. En ek wil vanoggend sê, Psalm 149, as jy hom in detail lees, sê as jy God prys, dan bind jy konings se magte in Jesus naam. Kom ek en jy begin bid vir hierdie land. Môre Daggie, môre môre. Kom ons bid vir hierdie land. In die naam van Jesus. Kom 'n bietjie nader. Kom bietjie nader, ek wil julle aan 'n ou voorstel. Môre. Môre, hoe voel jy? Opgewonde, oom, en Ek gaan nou vir hulle sê wat gaan nou gebeur. Ek gaan julle maar nou Upington toe vat. Hierdie grasperk wat julle sien, het hy 5, 6, 7 jaar terug. Hierdie blomme het hy gesnoei, het hy gedoen, het hy gesny, die water gegee. Hy was die tuinman. En toe kom die Heilige Gees by hom verby en roep hom vir 'n sendeling. En hy's 'n pastoor, geleer by A4J en toe hier by ons. En vanoggend vat ek hom bus toe. Hy vertrek vir 'n maand Mosambiek toe en Malawi toe. Hey, laat ek sien, hy vind dit nou funny, maar sien nie wat kan veroorsaak in toekoms nie. Die gemors. Ai, Daggie, moet maar nie sê die gemors, ons beledig hom nie. Ons haal net sy feite uit en ons sê, maar Daggie, ons verlang jou. Jy's nie 'n gemors nie. Jy's 'n koningskind. Amen. Nou, ek wil vanoggend sê, hierso op pastoor Koi, 'n regte Koi man wat Malawi toe gaan. Hulle gaan ook in Mosambiek deur die ISIS gebied gaan. Ek wil vandag vra as daar nog mense is wat hom wil ondersteun, al vertrek hy vandag. My nommer is bo, is Andres, sit gooi my nommer daar by live aan. Andres staan hier, maar môre, Andres. Goeiemôre. Waar kry jy 'n mooi baadjie? By Willoughby's. By my. En ek het dit by Willoughby's gekry. Waar kry ek hierdie mooi baadjie? En kan ek net een ding sê? Die man van Willoughby's het gesê julle hoef nie dit te adverteer nie. Hy het ons gebless met dit. Is 'n krokbaadjie wat ek, uh? Wat ek hou van hierdie baadjie is soos ek maarder raak, kan ek hom inner maak, kyk daar. Ja. Ek raak nie maar, ek is maar. Maar okay, kom ons hou dit daar. Sit net gou my nommer daarop. Mense, my nommer het iemand besluit WhatsApp, ek weet nie wie nie. Ek vertel te veel van Jesus en daarom is hy geblok. So hierdie nommer bestaan vir my wat Andres gaan post, maar by my post waar staan live vandag, daar is 'n nommer van my amper sê ek private investigator, personal assistant, PA, my pa is daar 'n nommer. Ek kan jy daar kry. As jy vandag voel jy wil vir pastoor Koi ondersteun nog, gaan jou reguit sê hoeveel het ons vir jou in sover gekry? R2320. R2320 vir 'n maand. Dankie vir A Travels. Ek weet jy wil dit nie hoor nie. Ek weet jy raak kwaad vir my. Andre Strauss van A Travels wat die baie duur inspuiting laat kry het vir pastoor Koi, keel seer, wit, swart, bruin, geel koors en ook die buskaartjie. Maar hoor gou mooi. Ek wil net vandag sê, as daar iemand is wat wil 'n paar rand bylas, laat weet my. Die nommer is daar bo. Praat met Steffi en ons betaal dit van oorwaarts. Het jy jou kaart by jou, brother? Het jy wat, vertel vir ons? Sê as hy staan voor jou en hulle sê verloon Jesus. Ek sal hom nooit dit doen nie. Ek gaan hom nog net verloon nie. Sal jy nie Jesus verloon? Ja. Daar's party mense. Hulle noem hulle self die Israel visie. Hulle sê jy met jou veldkleur kan nie hemel toe gaan nie. Ek kan gaan, van Jesus het ons almal lief en het vir ons almal gekom sterf op die kruis van. Maar wat het 'n ou nodig om hemel toe te gaan? Bekeer, jy moet jou repent, jy moet sê: "Here, vergewe my vir my sondes." En as daai Israel visie ou haat ander nasies, gaan die hemel toe. Nee, oom. O, maar jy gaan. Ja, oom. He he. Daai Koi gaan hemel toe, want hy's wedergebore en jy Israel visie wat jou nog so wind hou en arrogant hou en dink jou velkleur laat jou in die hemel toe. Jy het moeilikheid. Want wanneer Jesus beweeg, hy's nou jou redder, daardie dag jou regter. Wil jy nie maar regmaak met die Here nie? Baie dankie. Ek dink ek gaan gou die bankbesonderhede plaas, maar dan moet, nee, ek gaan hom nie plaas nie. Julle moet my bel en sê ek gee R200, R50, R1000, 200 000. Het jy my belnommer opgesit? OK, en die PA nommer. So as jy my nie kry nie, asseblief. Kom ons stuur hierdie man vir die maand. Ek gaan saam met die alombekende 80 jaar oue stokoud sendeling Hans Blank, 'n Duitser wat al voor 'n vuurpeloton gestaan het, en terwyl die gewere oral toe stap hulle in met die aktetas en hulle maak oop en daar staan die president, wees hom genadig. En toe is hy nie tot dood veroordeel nie. Hy gaan saam met hom. Andres. Iemand het gister selfs bekommerd oor my hoes. Moenie worry nie. Ek het nie verkoue eers nie, nie griepie, is net 'n bietjie met die stof so aanslaggie van sinus. Dis binnekort oor in Jesus naam, want Jesus verslaan alles in Jesus naam. Luister gou hier. As 'n ou wat sê. Sê vir Andres, ek sê hallo. Sy naam is Daggie Scott. Het jy vir hom 'n boodskap? Hy's daar by die huis. Daggie, wanneer kom jy? Ek moet die volgende PCI reël. Gaan hy 'n is hy 'n leier of is hy 'n troep? Wel, hy kan ons staptogte vir ons lei vooruit. Dankie, dankie, dankie. Hierdie ander is like om met jou nonsens te praat. Dankie. Is gister jou bespreek op die stoep. Sê is hou Daggie of 'n Daggie geval. Toe sê ek hy gesels nog nie lekker saam nie op 'n live, so ek weet nie. En nou gesels hy lekker. Ons gee vir jou om en ons is baie lief vir jou. Môre pastoor, Jesus seën julle met julle goeie werk. Dankie. Ek is nie so goed nie, maar daai koning is so goed. Sy naam is Jesus. Hulle noem hom in Hebreëus Yeshua. Hulle noem hom in die swart tale Jesu. Hulle noem hom in Egipte Isa, maar hy is die seun van die lewendige God. En die vuur kom nou op ons almal neer wat luister in Jesus naam, want hy is die doper van die Heilige Gees, nie 'n pastoor of 'n mens nie, maar net die seun van God. Nou ek gaan baie sê, ek moet Appington toe. Ek moet vir pastoor Kooi wegvat en prys sy naam. Ek vra al sê jy net ek sal elke dag bid vir hom. Wil jy nie dit dan hier comment nie? Sal jy hier sê pastoor Kooi? Hy is van die Khoisan. Dis hoekom ons hom so noem. Hy is eintlik Heinrich Olyn. Maar hulle noem hom ook die Olyn trein, hoor ek. My kleinkinders noem hom die Olyn trein. Kan ek julle 'n geheim vertel? Ek is stellery. Is hy onder die top 3 wie ons huis se sleutel mag hou? So hoog ag ons hom. En so eerlike man is dit. En hy's wedergebore en hy gaan hemel toe. Prys die Here. En hy gaan nou baie siele gaan kry daar in Mosambiek en Malawi. En wil jy deel wees van daai siele? Betaal ietsie in vir hom. Prys die Here. Jy kan ook hier comment. Ek wil net sê laas het die mense hier gekomment vir die skou vir die stendelinge en nie eers die helfte het gegee nie, maar baie het gegee. Dankie, dankie, dankie. Sê sommer dankie. So baie keer comment mense, daar was 'n ou wat R50 000 comment het, hy het gejok. Sulke goed. So moenie julle nie mislei deur mense se comments wat hulle hier sit nie. Party is grapmakers, funny, soos die DA. Funny. Dis my seisoen nou vir die DA, funny. Hulle is amazed. As ek vandag hulle gaan sien in hulle klere, gaan ek sê hier in Appington, julle is funny. Hulle lyk vir my ek sien hulle soos 'n neus en 'n narpak, funny, want julle wil ons Christene ondermyn. Julle is funny verby. DA doen die regte ding. Bedank almal by die DA. Julle wat werk vir die DA doen die regte ding. Hoekom is julle daar? Oor geld. So die Bybel moet maar eenkant lê. Ek sal hom in die oggend lees. Ek is 'n Christen, ek lees Bybel, ek doen alles, maar ek is in 'n organisasie wat abortus ingestem het, babas vermoor 1200 'n dag. Ek is in 'n organisasie wat teen God se wil, God het Sodom en Gomorra laat vergaan oor man en man trou. Ek is in so 'n organisasie, maar ek is 'n Christen, hoor. Ek is 'n Christen, hoor. Ag, jy's nie 'n Christen nie. Jy het 'n rooi neus. Hallo, prys die Here. Jesus is lief vir julle. Kom ons vat hierdie land en ons change hom en sluit aan by die Wave Movement. Is nie 'n politieke party nie, maar ons is in die optog. Ons is besig om te beweeg. Ons is in wording. Die kraam gebeur en daar's 'n Christen drukgroep. Ek like AfriForum, ek like Solidariteit. Hulle doen amazing werk. Maar ons wil net so 'n bietjie op die Bybel ook werk doen. Die Here seën julle, lekker dag. En kom ons bid vir hom, Groenewald, man. Laat hy daai stelling terugtrek. Dan kan ek al drie partye ondersteun, die Wave Movement. As die Vryheidsfront sê ons is geensins rassisties nie. Wat ek dink dit sterf af, want hulle het al ander kleuriges in. En maar hulle sê reguit, ons staan teen homoseksualiteit. Oom Groenie, dan is jy op ons rol. Nou kyk oom Groenie sê, ag, hulle het tog maar 1400 volgelinge. Kan ek vir julle iets sê? I am like Gideon. I am like David. I am like Samson. With the Holy Spirit, there will come a wave over South Africa. Watch, 2005, hy sê, DA en ANC gaan saamslaap. En wat gaan nou gebeur? O ja, daar moet seker nog kleintjies ook uitkom van die DA en ANC. Wonder wat is hulle babas wat uitkom. Okay, lekker dag. Jesus is lief vir jou.